Now because they fucking someone just logged off. Nope. Okay, ek het hom fucking na raak geskiet. Ek reload net gou, kom agter, ek het net 18 bullets in my een mag gehad, sorry. Moes dit elkeen nou op die. Ek het dit mis reg. Dis nog nie inkom. Hy gaan nog 'n tydjie afwees dink. Ek dink nie so nie. Ek dink hy dalk gedees. Daar was geen way wat hy so vinnig kon uitloop vanaf uit die deur hoor totdat hy ingekom het, man. Hy het gehoor loop. Stop.